ang sayin na ang fukhader dan na say dar. And it is here for middag and your atmosphere. Hallelujah. I come to you to terug to the Heere dat op my hart le. Dat is my lees saak van dag toe. Oh mighty God. To weet ek die Heere maak alles moeilik. To ek hier reen so dobbel en ek kiek in my vrou en ek sien dat reen 60%. Ek sê, Heere, hoe, ek gaan hier die tent in die wagen die tent te kry. Wat my God, halleluja, hy sal nooit sy kinders beskaam met staan nie. En die zon skyn, en die wijkie waai. Maar die Heere is in beheer. Wanneer die Heere in die saak is, halleluja, dan maak jy het moeilik. Prijs die naam van die Heere. Nou laat my toe, om my te groet. Ek kan gewoon het baie opgewonde raak. Dan vergeet ek om my te groet. Dan gaan die morgens en dammel op die pad die voet van jy sê. Familie, hartelike goeie middag. Ek groet die en daar die mooi naam van ons koning Jesus. Daar die oorwinningsnaam van ons koning Jesus. Ons wat nooit kan gemaakt het nie, was het nie vir die Heere nie. As die manne van die Heere is, pastore, ewige liste, apostels, leraars, dominees, die jakens, oudelinge, wie is nog daar? Al die ampe, wees gegroet aan daar die mooie naam van die Heere. Familie van Hillside, dit is gegroet aan daar die mooie naam van die Heere. Jy weet nou, jy wonder nou steeds, maar wat maak een begrafenisondernemer nou met so'n diens? Want begrafenisonderneming hou van mense wat moet sterf. Van duisele brood en botter. Maar weet jy, as hartseer wanneer ouers moet begrawe, hulle eie maaksels. Oordom 15, 17, 19, 24 aan hulle vleel van hulle jonkheid, dan sterf hulle. Nou, hoekom wil jy dan nou sterwe? As jy kan lewe en lewe kan hy aan oorvloed. Dis lekker om te lewe. Het is lekker om een jong man te wees. Ek het nou aan my jong gepraat, hy sê, hier is lekker, hy kan lekker bok. Het is lekker om een jong man te wees. Hoekom wil jy sterwe terwijl jy kan lewe? En jy weet, het gaan nie vanmorgen, vanmiddag. Het breek my hart, as een ondernemer, het breek my hart. Want jy moet wanneer ouwers letterlijk huil. Want die moeders huil oor hulle kind wat weggeneem is dier die koue hand van die dood. En ek is wel seker vanmiddag dat dit is nie hoe een ouwer sy kind groot maak om te gaan sterwe nie. Want die ouwer wil hy moet lewe, die ouwer wil hy moet een meisje, hy moet vrou van, hy moet trouw en vrou, ja. Hy moet een vrou van, hy moet kinders baar. Die mama's, hulle soekie, kleinkinders, hulle wacht afvoer, en in die vleel van die jonkheid, word die weggeneem, of weggeruk, dier die kou aan van die dood. Dit breek my hart. Mama's, dit breek my hart. Jy weet later my wat om te sê nie, vir die ouwe nie, want die ouwe verstaan nie, hoekom nie. Die ouwe het baie vraag. En ons wil vanmiddag van ons saam met die deel naar die hand sê. Het is nie altijd vir ons lekker om jong mense te begrawe nie. Het is nie altijd lekker nie. Het is trane wat een mens nie kan keer. En hoekom jong man, hoekom jong dame, hoekom gee jy jou ouwers so baie trane?
het so baie potensiaal. Die Bybel leer my in Jeremia 29 vers 11. For I know the plans I have for you. Plans to prosper, not to harm you. Hier is 'n skrif wat ons al uit ons kop het ken. Want die Here het die beste vir ons gestoor. Maar wanneer ons op skool was, het ons baie, ons wil ons en dan kom die vijand dat voor die dag in ons drome. Hy het gekom vir drie goed. Hy het gekom om te steel, hy het gekom om dood te maak, en gekom het te verwoes. En ek weet, ek denk op al bijna 3 jaar, as ek recht is aan die eiling, toe is aan die eiling sy sien begrawe het, vir Randy. En ek het hy sondagmiddag gesê, Here, wie kan nie nog jong mense sterf nie? En ek kan vanmiddag self sê, hoeveel jong mense daar gesterf al in die tijd. As ons eie mense, as ons kleerling mense, wat mekaar uitroei. En as een begin is om nie meer, staan ek voor u. Dit is alle lekker. Dit is nie alle lekker. Ek dink myself, as die jongman so wil daar lee, dan sê ek myself, wow, het so baie potentieel gehad. En nou lee jy, jonk, is dit wat die Here wil lee? Nee, stellig nie. Want hy wil hy ons moet in voorspoed leven. Hy wil hy ons met sonder vrees lewe. Want ek kyk mooi na sy kinders. So moet hy laat my toe om myself aan u voor te stel. Ek is Ryan. Hy is my vrou voor my. Ek het vir haar gesê, liefie, as die pastore sy vrouwe voorsit, moet jy maar nog voorsit. Amen, ek is nog nie een pastoor nie. Maar sy, ons daarom een eienaarspaar. Sy het my voorsit. Dit is my vroukie in die familie, Alicia. En ons die eienaarspaar van die wijn. Voederlom en die perel. En ons die paar. En die rest van my, pas die man of wel graag, jy moet staan, mys kan staan daar so. Kijk maar so, daar so, daar sy. Amen. En dis die personeel familie. En ons het een paar begrafnisse gehad in die gesluit. Tjo. Dit is hartseer. En ek het gevoel, dit is wat die Here op my hart gelê het. Ons moet gaan bid. Ons moet bid. Het gaan nie oor kerk hier, het gaan nie oor wat in die denominasie nie. Het gaan oor een gemeenskap wat lei. Ons moet bid. Ons moet hande vat in die Here vertrou vir 'n wonderwerk. Ek bly nie in Hillside nie, maar my hart bloei vir Hillside. Binne 2 maande weet ek van 4 jong mense wat dood is. 2 gesteek en 2 geskiet. Gevaarklokkies moet ons moet aangaan vir die kinders van die Here. Want as jy ons moet iets doen, ons moet iets doen, en ons gaan bid, ons gaan die Here vertrou vandag vir 'n wonderwerk. Ons gaan die Here vertrou vandag vir heling, ons gaan die Here vertrou vandag
voor die stoel, ons gaan die gebreke mure, gaan ons probeer opbou vandag in die naam van die Here. Yes, Lord. En ek vertrou die Here. As ek weer begrafnis moet kom hou, dan sal dit die jongman wees. Dit sal die jongman wees. Nie na vandag nie. En myself sê, want toe die Here hierdie dag op my hart plaas, toe weet ek, God wil 'n verandering bring. En hy sal 'n verandering bring. As ons saam staan as een. Ons sê, jou kind is my kind. Jou kerk is my kerk, want ons doen enig God. Dit maak nie saak nie. Maar bid gaan ons bid. Yes, Lord. Because we need to pray. Ons gaan hande saam, want ons gaan die Here vertrou. Voor een mooi weer. Jy gaat vanavond gaan die rustig slaap. En ek het vandaag vanmiddag het ek laat ek jy kennig hier. Is jy enige pastoor? Is jy weet maar sê, want baie dankie. Is jy nog ander leraars, pastoor, kan ek as normaal is jy, is jy nog die kant enige pastoor en leraars? Wie? Daar is jy, man van leraar. Is jy nog iemand die kant hier? Dat sê, ek ken vir jy, ek ken vir jy. Amen, amen. En ek baie vir jy, baie. Ek vir jy vir anders onder die toe gaan, maar ek sê vir jy. Ons gaan die Here vertrou vir een mooi werk. En, my vriend het soek hier so, ek het hom gesien daar so, Evangelie Sienke, daar sê, en hy is van die huishoek van die GPF. Perlmoes gedeelte, dis sekteriëns gedeelte. En, ek gaan dit voor voor het, na voor het roep. Voor ons, gaan die kerse doen. Is die enige ouders wat vanmiddag hier is, dat sy kinders weggeneem is vir die koning van die boel, die afgelopen pad heen. Is die mamas, is die papas, ons gaan die kerse doen, daar is mama, ons gaan die kerse doen, ter nagedagtes, van hulle, wat afgesneerd word, weer die koning van die dood. Maar ek gaan dit vra dat, moet die kind het vir ons na vore kom, om dit vir ons een woord, namens GPF kan sê, ons weet die man van die hele liefde daar in die Praise the Lord. Hallelujah. Hou net so aan, hou net so aan. Kom ons bly in die atmosfeer van die Here. Die Here is goed, is hy nie? Hey mense, syste mandjies. Juffrou mandjies, paaste mandjies. Syste anoniem. Ek sien hy hand daar so. Praise the Lord. My begroeting is in die wonderlijke naam van die Here, paaste juffrou. Paaste Selwyn, vrou Sandra, alle pastore, my broer. In die wonderlijke naam van ons redder, ons verlosser, ons zaligmaker, onze koning Jesus. So vanmiddag voorreg om hier te kan staan en hier te kan getuig van die goedheid van die Here. Want maak die saak wat die omstandighede is waarom ons by mekaar geroep het hier. Ons kan het elke geleentheid gebruik om te getuig van die goedheid van die Here. Ek het een baie dinstelletje, hulle bykie van die huis van die mic af. Anders dan gaat ek hies. Daar is hy. Geef om my so'n bykie, laat ek so'n bykie Pieter klink hier so. Praise the Lord. En, hallo Auntie Joni. Auntie Joni wil nou even van groet hier so. TV camera's is kievers. Ek is vanmiddag hier so om te praat namens die politie forum. En ek het donderdag ook die geleentheid gehad om daar by Monika Straat te praat namens die politie forum. En ek het daar ook opgemors. Want wat help het dan om te praat van statistieke? Wat help het dan om te praat van wat moet ons doen en wat doen ons verkeerd? So dat ons een nieuwe manier kan.
kan bedink en weg kan stap as mense met antwoorde in plaas van mense wat nou weet hoeveel kinders gesterf het. Ons weet dit. Vra vir die mamas en die papas wat met die seer sit na 3 jaar, na 2 jaar, na 2 weke, na 2 maande en het lyk dis nog steeds presies dieselfde seer. Maar net gou my rol in die Perloos Gemeenskapspolisieerend Forum, ek is die Public Relations Officer, Betty is ook hier so, Betty staan gou daar so, Betty is saam met my daar, Betty is die coördineerder van die GPF, en soos ek sê, ek donderdag ek het ook kans gehad om te praat, en ek dink, die ding waar ons moet praat is, wat is normaal in ons omgeving? Ek kom daar in die Booste straat op, ek dink as ek daar by Pascalie straat, daar is die pad toe, daar is die diens aan die gang. Ek word geforceer om op te draai in die pad, dan draai ek op in die pad. Die onder is die diens aan die gang, die speakers is harder as die. Ek kom boe in die pad, die paties aan die gang, die drank. En ek dink, dis een anomaly, maar dan kom ek hier, dan hoef ek net die oor te kyk, en ek wil die mense in een slechte licht stel, maar ek hoef net oor die mense te kyk, en dan sê ek, dis maar die selle situasie. En dan vraag ek vir myself, wat het geword van ons reverens, ons veel vir die Here? Wat het geword van ons respect vir die dinge, van die Here, vir die manne en die vroue, van die Here, vir die teenwoordigheid van die levende God, wat op vuur kan verteer? As ons aan die daai vrees het nie, as ons nog steeds met ons hoop op bier voorbij stap, as ons nog steeds ons pijpje opsteek, as ons nog steeds aan ons vloek en sê sy maase die en sy maase die, as ons net aangaan, asof die teenwoordigheid, die vuur en die kracht van die Here dan in hierdie plek is vandag hier, dan hoe kan ons verenigde verander? Dalk is dit die tyd dat ons mindset moet verander. Romans 12:2 says, do not be conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of the mind. En hoe kom verandering? Verandering kom deur tyd in die woord van die Here te spandeer. Joshua, wat hulle sê? Psalm 1 sê ook, as ons gaan sit in hy geselskap, dan gaat ons net so verrot raak. Ons gedagtes gaan net so verwronge raak. En die probleem is dat ons societies word hier drink met dwelmhandel, drankhandel, drink op straat, vloek is die nuwe gewone taal. Ek sê soveel in die skole, ek is op die hele gang en sê ek, jy kan nie praat van huistaal nie. Van huistaal is nou jou maase die en jou maase die ons verwys na wat die wit mense vir ons geleer het, die AB uitspraak, die algemeen beskaafde uitspraak. Ons moet weer terugkeer na dit toe. My punt wat ek wil maak is ouers. Vandag se mense hier so, wanneer is die koot of die lijf is, wees het goed die mense. Ek wil gewoon hee, dat wanneer ons terugkijk op hierdie dag, dat wat mense kan sien, dit is representative van die mense wat die society moet sien. Die manne is absent. Die vrou is het vandag hier, maar dit is die manne wat die geestelike atmosfeer in die huis moet bepaal. As ons die manne dan absent vader is, dan hoe kan ons gemeenskap verander? Ons het die sondag, wat die dag van die Here is, verander in drinkdag. Ons moet die vandag die antwoorde met die politie soek, of met die GPF soek, of met die regering soek hier. Ons moet die antwoorde die binnen soek. En wanneer ons beginne op ons knieën bly, as ek my gesin, as die selwing doen, dit vir sy gesin, die wijn doen dit vir hulle gesin, en ons elkeen vat ons verantwoordelikheid in ons huis, dan is die kleinste gedeelte van die kerk, die kleinste gedeelte van ons gemeenskap, die kleinste gedeelte van ons land, al klaar op een beter pak. Papas, ek wil vir jou sê, as jy my stem hoor vandag, ek het my kind pak gegiet, tot sy 22 was, man. Ons kan nie laat ons voorgeskryf word, hoe ons in ons huise moet regeer, want die Here gaan vir ons in gerig bring, die goede uit ons.
ons kinders slaan nie, dan haat ons hulle. Kom, laat ons besef, ons maak ons kinders groot vir 'n wêreld daar buite wat wreed is, 'n wêreld wat woes is. En die enigste manier wat ons kinders gaan staande bly, is wanneer ons hulle die waardes van die woord van die Here gee. Want die woord van die Here is onveranderlik. Wanneer ons ons kinders leer van die beloftes van die Here, want die beloftes van die Here is ja en amen. Vanmiddag wil ek vir u bemoedig en sê, ons is nie te ver nie. Dit is nie te laat nie. Ja, ons het baie verloor. Maar kom ons beskou dit as lewenslesse. Kom ons begin vandag, Rita. Ons begin in jou huis. Jy begin in jou huis. Ek begin in my huis. Elkeen begin in sy huis. Draangedra die boodskap oor na sy huis toe. En so gaan elkeen van ons en ons begin verandering. Maar die verandering begin by gebed. Want sonder die Here is vandag as jy nou in jou huis sit en jy dink hierdie ding is benede jou, dan wil ek jou sê die Here het hierdie ding beroep en het 'n man gebruik wat gehoorsaam is. Die Bybel verklaar dat gehoorsaamheid is beter as offerande. En hier staan ons vandag in die weer is 'n bevestiging dat die Here in hierdie plek is vandag. So as jy nog in jou huis is, wil ek jou aanmoedig, kom uit. Want ek weet die man van die Here het vandag 'n woord vir jou wat jou lewe gaan verander. Ek wil vir elkeen wat uitgekom het dankie sê. Dankie dat jy bereid was om op te staan en te sê genoeg is genoeg. Ons onthou vir hulle, maar nooit weer gaan ons hier by mekaar kom om nog een se kersie by te sit nie. Vandag verklaar ons genoeg is genoeg in Jesus naam. Amen. Dankie, brother Ryan. Kom ons gaan God prys. Yes. Wow, baie dankie, brother Edgar. Ons slaan hand op eie boesem. Is ons eie skuld. Projekte bring 'n teer saakie op. 'N Projek waarmee ek besig is. Die projek se naam is Vaders Rise Again. Ek gaan nou iets besig met hom. Jy sien, geliefdes, ek verstaan wanneer een pa sterf, want daar is daar nie een mannelike rol in die huis nie. Maar as een pa nie sterf nie, en hy is daar, en hy is ook nie daar nie, dan beteken dit, hy is nie een pa nie. Jy skei die verantwoordelikheid vir die ma. Die ma moet saans in die rondte afloop. Toe die môre, toe oor die nag, waar is my kind? Terwyl sy lê. My kind, wie is jou papa? Die Here gaan jou ongerig hou. Wanneer jy so oorsaak dat jou seun vandag wat hy is, jy is so oorsaak vandag dat jou kind uitdraai na skoolie, jy is so oorsaak vandag dat die kind sy soek toch na die drank wat hy gaan het. Want sy is nie een man nie. Nou ek het baie hard praat met vaders, want ek sien hoe slap hulle is. Hulle is slap. Hulle skuif hulle verantwoordelikheid teenoor die moeder en ma. En dan sal ons die generasie vir ons breek. Want waarom dat jy sleg is, raak jou kind ook sleg. En ek praat nie van sleg, sleg, ek praat van sleg. Sy sleg om op te staan en een man te wees.
laat jou sien doen so. Nou behandel jou sien ook vir sy mens die selde. Ons moet breek, daar die ding moet ons breek. Dat ons goeie seens kan kry. Goeie seens vir hulle vroue. Die kreeg die dag seens met hulle, hulle nog eens, Heere jam toch. Pastoor, hulle nog eens op trotie. Dan slaan we aan die arme meisie. Dan hulle sien dit in die huis. Dan vind die meisie ook, hy toe. Dan gaan we die rest van jou jare gaan sy pak ruik, hy toe nog. Dit is nog die getrotte meisie uit vir jou. Heere jam toch. En vaders, die baie dame aan. Ek gaan probeer om die project op te tel, ek gaan probeer te vat waar ek kan. Maar het is lekker om met mama's te praat. Maar het is zwaarder om met papa's te praat. Want papa's ken nie hulle rol nie. Jy is daar, maar jy is ook daar nie, jy is afwezige pa. Jou register wees, jy is absent. En ons seens vandag, familie, ek is baie julle as ek dat sê vanmiddag, ons seens vandag kan nie sonder 'n pa nie. Van mama slaan sag, 'n pa slaan nie sag nie. Daarom my twee seens, ek kan hulle vra, hulle brand lekker. Kan mami maar wees net aanspeel. Maar op seën vandag kan nie sonder 'n pa nie. Baie van die seuns vandag wat uitdraai, wat skolies is, wat tikop is, wat is, hy gaan vir jy sê, ek het nie 'n pa nie. Maar jy het 'n pa. Want jy pa was effsing. Dit is die groot rede hoekom seuns kinders vandag so uitdraai. Omdat hulle pa is nie daar nie. Hulle is daar, maar hulle is ook nie daar nie. En dit is 'n cycle wat ons moet breek. Dat pa's hulle regmatige vorm inneem in hulle huis. Jou tiener is jou tiener. Van die jong mense as julle nie gaan hoor nie, gaan hulle naam op daardie kruis geplaas word. Daar gaan staan die rest in peace. Rus en vrede. En hier kreeg een spoor sonder enige naam op. Wat is weier enige naam, enige jongmans naam, weier ons op hierdie kruis in die naam van Jesus. Kom ons kry, kom ons sing lied. Families wat se kinders wat hulle vermoord, jy kan ook kom. As jy wat hulle is, steek jou keertje aan. Kom hier, kom ons die keertje aan. Dan kan jy voor toe kom. Moeders, om aan te steek.
beste manier hoe die kinders so moor was. In die vleel van hulle jonkheid. Heere, baie dankie vir die voorreg om
te weet, Here, ons bid tot God wie se oor vanmiddag geopend staan, sy arms is wyd oop om ons te red. U wil ons tegemoet kom by die punt van ons se nood, Here. En hierdie mamma staan vanmiddag hier omdat hulle weet, hulle het probeer en hulle probeer steeds. Maar nou vind ons ons tot U, Here, nog nie. En U ons sal aandoen met baie krag. Hierdie geleentheid, Here, is op beteken in die herinnering. En ons dank die Heilige Gees vir die woordiging vanmiddag hier van die grootheid en die almag. Word verheerlik, Lam van God. En skenk ons, Here, die groot genade, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Wat 'n atmosfeer in die teenwoordigheid van die Here. My God. Oh, dankie Jesus. Dankie Jesus. Jesus. Familie, ons gaan twee lied sing. Dan gaan ek die man van die Here vry maak. En daarna, as hy klaar is, gaan ons bid. Dan gaan ons bid. Ons gaan die Here vertrou vir magtige, magtige werk. Hierdie is 'n open air prayer service. En as jy nog nie in openbaar gebid het, jy gaan vandag in openbaar bid. Vandag gaan die uitroep tot die lewende God en sê, Here, ons kan nie meer nie. U is ons laaste uitweg. En hy is. Kom ons kry 'n lied terwyl die man van die Here hom voorberei. Kom ons kry 'n aanbidding lied. Amen. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart, I worship you. Here is one. No. Lord, have your way in me. Lord, have your way.
Lord, have your way in me and in you. Hallelujah. A man wat ek gebring het, geliefdes. Ek gaan hom daar nie sit, Pastor Malo. Ek het hom gebring. Ek heb die kind uit. Heer, ek moet sê, Pastor, los appetense mense. Kom hier Amstloof toe. En nou sê daar nie Amstloof om. Geliefdes, Pastor Malo, mentor, goeie vriend, pa, die leraar of die pastoor van Milman of Grace, Worship Center in Amstlooflaan, het ons stap op pad saam, en ek is bevoorreg om vir hom aan my sy te linkerkant en rechterkant. Nou Pastor Malo is Johannes Jacobus, Pastor J.J. Malo. Nou, ek gaan vir jy vluchtig vertel, net so kortliks, hoe ons paie gekruis het. Nou, ons op begrafnisse. Nou, daar is baie mense wat sterwe. As ons kom in begrafnisbasis, nou, die persoon wat nooit kijk gegaan nie. Als je daar sterven, dan moet dat kerk gehoor worden. En ik kreeg het voor Pastor Malo, ik zei, Pastor Malo, is mensen wat die kerk gaan. Maar als je sterf, was mijn kerk ook. En ik heb Pastor Malo, was begraven allemaal wat die kerk gaan. En dus hier voor alle, want ik ga niet voor die persoon wat door die zakken vallen. Het gaat ook niet anders wat ik van kerk gaan. Zoals die voor alle die boodschap. Maar vanmiddag het hier gekom om een woord te los voor ons wat nog lief, voor Joodse mensen. Om te zeggen, zo is die Heere van de leerskare. Ons zal hem klaarmaken. Ons zal hem klaarmaken voordat er een dag komt wanneer uw naam, jongen, op jullie kruis gaan komen. Zo zal hem klaarmaken. Joodse mensen. Jesus is. Jy het gehoor dat ons broer Ryan en ek groet hom en sy vroukie
Lisha en Verlaile gesien en waar ten mannetjie. Ja, Roan is hier, meisjekind is hier en die span is hier. Geliefdes, wanneer ek vanmiddag hier staan, dan staan ek nie in my eie kragten. Hier gehoor ek kom met Appington en ek het een geskiedenis van aan die perel kom to look for a lifeline. Because times was difficult. Maar ek wil vanmiddag sê, ek groet die perlite. Van die feit dat hier Appington vanmiddag hier kan staan om u in die naam van die Here te groet, is omdat die perlite die Here dien. As jy nie die Here gedien het nie, het ek nie vanmiddag hier gestaan in die naam van die Here nie. Dan was ek of dood, of ek was nou nog iemand wat net bestaan en dink ek lewe. Maar omdat in hierdie vallei mense is wat God vrees, die hulle se oumas en oupas, die hulle se papas en mamas, die hulle wat vandag hier sit, het gebid vir hierdie jong man wat daar buite rond gedwaal het. Ek kyk in hierdie perel na 'n kerk wat 200 jaar oud is. Ek wil vir jy sê, broer Edgar, toe ek die kerk sien 200 jaar, sien ek 'n dorp wat gebou is op Christus. 28 bou die VGK kerk. En dat het geword van die God van Perel, wat onze ouders met moeite en toch blijdschap oor jare vir ons aangebring. Ek het nou die dag gesê, ek bly na by die skool, die mooi gesig wat ek sien, as hoe dat soggens mamas en papas mannen werken ze nie meer, hulle vat door die kinderschool toe. Die nieuwe Suid-Afrika, waar voor ons gestem het. Maar die mooi gezicht is, die hoop wat die het, dat hy kind in die school waar dat die omvat, een beter toekomst sal hee. Maar wat is die hartseer verhaal achter die hoop? Waar toe gaan hy kind sondag? Ons sondagskole is leeg. Ons kerk het nie meer jeugd in nie. Maar toch is ons ouders nog elke dag bezig om nieuwe cellfone te koop. Om nights te koop en rapbeds te koop. Maar ons kinders is nie in die teenwoordigheid van die Here nie. Dus ek kom met preek nie evangelie te compromise nie. Ek breek die evangelie om een volkerk te besit nie. Ek breek die evangelie wat God sy koninkryk bevorder. En God verzoen met sy mens. Woord kom vanmorgen uit Job. Job praat vanmorgen, hy sê evenwel, God is alleen sy verlosser. Job sê, maar ek weet my verlosser leef en hy sal as laaste oor die stof opstaan. Job sê, nadat hulle so my vel afgeskeer het, sal ek nogtans uit my vlees God aanskou. My ten goede en my oë en my geen vreemde nie sal sien my niere versmag van verlange in my binneste. As jy aangesien die vorder van die saak in hom gevind is, vrees dan vir die swaar van grimmigheid is een van die oortredinge wat die swaar verdien. So dat jylle kan weet dat daar een oordeel is. Job sê midde
hierdie seer hier sy. Mama, is my kers is aangesteek het, midde hierdie pijn. Kyk, as daar een man is wat geweet het, hoe om hierdie voorde te embrace en hierdie voorde te honor, dan was dit Job. Dan hoor mense sê, Job het geduld gehad, hy het geduld gehad nie. Job het geloof en vertrouwe in God gehad. Job het sy lewe aan God vastgemaak. Daarom kon hy sê, ek weet my verlosser lewe. Ek weet mama, maak jy sê waar dier ek nou gaan nie. Da's hoop vir my van my verlosser, hy wat my los kan maak. Hy wat my kan bevry, hy wat my kan onhef van hierdie smart, hy leef. Ek is nie in een tyd waar daar is nie hoop nie. Die vraag is net vanmiddag, halleluja, geliefdes, wat weet, erken u van ons verlosser? Wie is hy en wat kan of wil hy vir ons en ons gesinne, families, gemeentes, vriende en gemeenskappe, ons nasie, wat wil hy vir ons doen? Wat weet hy van hierdie God vanmiddag? Ek het hier geskryf, weet ek of wonder ek dat of God lewe? Wonder ek of weet ek dat my verlosser lewe? Toe jy by die lichaam staan, toe jy die lichaam moes herken, van een 19 jare ouwe seun, van een 15 jare ouwe seun, mama, het jy op die oomblik geweet, of het jy gewonder, het my God my vergeet, dat hy my kind, op so'n wijse van my af wegvat. Job het 10 lyke gehad, binnen in een dag verloor hy alles, met baie strijd en met baie strijd, met baie aanvalle en vriende en families, jy sal sien, as jy van die 19e vers lees, daar sê Job, hoe hulle wat nou opgekyk het, hom verlaat het. Dan sê Job, dat hoe sy eie familie, sy maase kinders, hulle rug op hom gedraai het. As het moest lekker gaan, hulle wil allemaal rondom ons wees. Maar wanneer die kat op die plaat is, dan moet ons weet of ons verlosser lewe. Nee, die volgende die keer, toe sê ek, die grootste mense wat vandag by die Heere is, hulle was lief om uit te maak. Daarom toe jy bekeer, toe vraag hulle, wonge, waar het jy bekeer? Want jy het uitgemaak. So het jy sal nou moet wees. Ek wonder nie meer oor waar is ek oor die besluit wat ek geneem het. Ek weet ek het die beste besluit geneem om by die Here uit te kom. Ek weet dat is nie die Here wat in hierdie tyd vir my kan help. Almal het weggegaan na die begrafnis was familie en naasbestaandes by oor normaal. As jy nie die Heere in jy lewe het nie, wil ek jy vandag sê, is net die Heilige Gees wat jy kan troos. Kom na Jesus toe. Because Jesus is the answer for the world today. Jesus het die antwoorde. Terwijl ek vrijdag staan en kyk by jou begrafnis wat ons doen, hoe een paase kusak kryk een oproep dat my mama het gesterwe. But I know what I know. Because I am a product of a prayer woman, a warrior, a servant of God. So ek kon my werk doen. Because die salfolie het op my kop geval, Pastor Melvin. There's no time for cry babies. When you are called by God, terwijl jy het, vanochtend toe kom die voort, terwijl die leviete, moes die pak opmaak vir die volk, en hulle die Jordaan betree, terwijl het die Jordaan is wat in vloed is, en hierdie priesters moet hy water ingaan, terwille van die volk. Ek wil vandag vir die priesters van hier sy sê, die pastore, die godsmanne, godsvrouwes, luister, dat jou karakter hier sy red, dat jou integriteit hier sy red, nie net jou mond nie.
Van as hier preek, alleen wat vandag die standaard kan hand af hier. Mense, let op ons. Weet ek, my verloste lewe, of wonder ek? Wat weet ek, omtrent hierdie verlosse? Hoor wat sê Jesaja. Jesaja sê, hy sê, so sê die Here, jou verlosse. Is een God. Die God wat voor u nog aan die moederskoot was, het hierdie God u geken. Hierdie God wat vanmorgen met elke pijn wat reeds plaasgevind het, en elke pijn wat nog gaan plaasvind, hy is daarmee bekend. Hy praat vanmorgen met, vanmiddag met ons elkeen. Hy sê, hy wat jou geformeer het van die moederskoot af, ek is die Here wat alles volbring, wat die hemel uitspan, en ek alleen wat die aarde uitspree, wie was met my? U hoor die politie se hart, maar ook een kind van die Here. U hoor en u sien hoe dat meneer Ryan Dirks emotioneel opgewonde raak oor wat rondom ons gebeur. En Jesaja sê, dat terwyl God die verlosser, alles in plek gesit het, terwille van ek en u, wie was saam met hom? Vandaag wil ons een God aanbid, wat ons wil net sê, maar u woord sê so. Hy vra, wie was met my, toe ek rondom jou beplan het? Dat jy vir my wil kom vertel wat my woord sê, maar my oog is gerig op jou. As jy weet jou verlosser leef, dan sal jy lewe volgens sy standaarde. Amen. Wat is die hy wat Here Here wat God se koninkryk sal beerwe nie? Hulle wil die hemel cheap maak. Ja. Mense wat nog nooit wil bekeer, as hy sy sterfbed lê, dan moet ek kom sê men om bekeer. They want to make heaven cheap. Yes. Ek en jy wat die Here dien, ons gaan deur baie dinge. Ek en jy word baie sleg gesê, terwille van die Here. Jy wil nooit die Here gedien het nie. Jy wil hierdie wêreld dien. As jy sterwe, dan moet ek pas te maal, moet nie vir my na jou sterfbed toe loop. Ek sal nie kom. I don't pray. Jy sal moet leef vir die naam van die verlosser. Ek sal jy sê, God kan jou nie vergeef op jou doodbed. Jy moet my nie verkeerd verstaan nie. Ek is die God nie. Hy sê, hy besluit, al wat ek weet wat hy vir my gesê, don't go there. Ja. Moet nie vir mense wat wil sterwe, wil vra, wil jy nie sê, hart vir die Here gee. Ek praat van my dierbares, ek praat nie van jy. Die Here kan vir jy verpas, om hy wil een ander story vertel. So moet nie morgen sê, ja, hy sê ons nie, ja. Hy sê ek. Amen. Don't go there. Because enige mens wat in die hoek is, soek een easy outcome. Yes. Hier gaan ek oor. Yes, hallelujah. Weet ek my verlosser weer? As ek bereid om die prijs te betaal vir my verlosser. As ek bereid om die prijs te betaal vir my verlosser. Kinder sterwe. En ek is siek en baie keer moeg, as ek hoor dat daar word net geblameer. En dis wat Paul, broer Edke gesê het, ons wil skuldiges, en ons gaan skuldiges kry. Maar op die einde van die dag, wat is die oplossing? Die oplossing is, dat ons moet terugkeer, na die God wat 200 jaar gelede, aan die perel een keer kan bouw het. Hy is alleen die mandaat om ons kinders te red. Amen. Dit wat hierdie jongman vandag doen met sy span, is hoe ons God smeek. Yes. Asseblief, Here. Ons sien ons kinders as looiers, as dokters. Ons sien ons kinders as hooggeplaasdes. Yes. Maar u moet ons help. Die Here sê, wie was met my? Van die tekens van die leenprofete, hier kom het. Wat die tekens van die leenprofete vernietig.
En die waarse is tot dwaase man. Wat die wijse achteruit laat wijk. En hulle kennis domheid maak. Wat die woord van sy knecht vervul. En die voorsegging van sy boodskappers volbring. Wat van Jerusalem sê, dit moet bewoon word. En van die stede van Juda, hulle moet herbou word. En ek sal sy pynhope oplig. Waarom wil jy sterwe? Terwyl Hillside moet bewoon word. En terwyl hier gelewe moet word. Waarom wil ek voor my tyd so 'n lekker atmosfeer verlaat? Oppas vir julle profete. Jy! Die profete wil vir mense laat glo, jy hoef nie die Here te dien nie. Jy kan maar net kom aansluit en hy spreek 'n profetiese woord. Maar ek wil vir jou sê, ek weet van baie arme mense wat agter profete aanhol. Jy sal die Here moet dien. Amen. Wat daar dat julle noem my Here, Here. Maar jylle soek een profeet om die lewe vir jylle makkeliger te maak. Hier moet herbou word. En die nieuwe herbou wat plaasvind, van plaas omdat Hillside so mamas en papas het in een asom gesê, ek weet my verlosser lewe. En omdat hy my verlosser is, sal hy my help om te bou volgens sy plan. Hy sal my help om te onne my bijeenkomste, loop kerk man, ons kerk met elke oogend 16, ons is 9 jaar nou met die bediening bezig, van 9 jaar gelede af, soggens 6 uur kom jy bid, dan hebben ons ook nie so baie Kuruba City nie, want ek stel die belang in mense wat wil Kuruba City, maar hulle kan nie dien nie, jy kan maar Kuruba City daar wat jy nie wil dien nie, nie by moment of Gracie daar dien ons, die Heere het my gered in hierdie perre. I don't compromise. Ek sê nie, daar is volk met kom in Akulaba City. Maar ek veeg jou op en hoe dien jy samen. Because a family that prays together will by sure stay together. Jerusalem moet herboven. Die mire het verbrokkel binnen in hierdie plek. Onse kinders wil die duivel uitmoor. Ons het nie meer tyd om net te Here nie. Ek wil die Christen oproep aan hierdie omgewing. Klein Hillside vir die Here. Amen. Los die verskille van wie se kerk is die beste. Amen. Weet dat ons verlosser lewe. Weet dat ons verlosser is wanneer hy kyk op die aarde, dan het hy bedroef, sê Genesis 6. Omdat hy mens gemaakt het. Van die teleurstelling wat mens tot God terug. Maar God sê, ek is hier vanmorgen om vir julle te sê, Hillside kan herbou word. Wat net nie een profeet vir jou kom sê, hoe jy moet bou. Vooral as het in die orde van God is. Job sê, my vlees. Hy sê, my vlees kan maar van my afgaan. Hy sê, ek kan maar uit mekaar val, maar in die posisie moeder, wil ons, of sal ek, my pijn en my hartseer, en teleerstellings, gebruik om God, as my verlosser, in hierdie gemeenskap, en in die wereld te belei, en te verseker, wil ek, hierdie soos Job het sê, my vlees, word van my afgetrek, ek word, daar word skande oor my gebring door my kinders, ek het skande gebring oor Katrina van Rijn, wat vandag nie meer met my is nie, ek dink vanmiddag, toe my ma, toe ek bekeerd is, my ma 53 jaar, sy is nou 67, ek is 23 jaar, vir die genade van die Here by die Here. Ja, verdiende sonder, een roekelose jong man, onverantwoordelike vader, God roep my tot orde. My ma is nie meer daar, but she left a legacy behind. Yes, hallelujah. My ma is een kleinseen is die pastoor in die kerk in Appington. My ma is dochters is bekeer.
My pad bekeer op 67 jaar moeders. I will tell you the truth. Because of the perseverance of a mother. Yes. Of a woman of strength. In the midst of men that they look, they want to destroy you. You will go stronger because you know that your Redeemer is alive. Amen. And your kinders, 30 jaar oud, toe roept die Heere my tot orde. Hy roept my jou broertie tot orde. Hy roept my sisters tot orde. Ons ouwe sister het nou nie, twee laatste jaar toe bekeer, ons laatste sister. En ek sê gister nou nie, vaat, toe sê so uit, ek sê my ma sterwe, meer as een oorvinder. Jong manne, jong dochters, laat jou ma sterwe, as een oorvinder. Mamas wil die kinders begraven. Ek eer die Heere vanmorgen, dat ek kan vir Saterdag my ma gaan begraven. My ma en my pa het nie kinders begrawe. Wat een voorreg. En ek vra vanmorgen vir elke kind wat my stem kan hoor. Moenie dat jou ma jou begrawe. Vra die Heere vanmorgen dat jy jou ma begrawe. Ek saluut elke jong man, jong dochter in die syd van hier syd. Wat vanmorgen die erens besef van hoe kom ek school toe gaan. Ek saluut elke man, jong jeugdochter in hier sy, wat geleer het dit achter jou naam het, en jou beijver om geleerd te wees. Ek saluut elke jong man, elke jong dochter, wat vandag terug ploeg aan jou ma en jou pa'se leven. Wat nie jou ma, ou jou pa leen en jou vriende entertain nie, because daar is een vloek oor hy geld. Dis nie wat pas om alles sê nie, dis wat die Heere sê. Omhou! Geleer het dit kreeg door jou ouwers, dan is jou vrienden skip met jou kar, wat na moet dinsdag petrol geld gee. En wat een seen vir jou ouwers, ons kan met die handel verwijs, na hierdie seens wat reeds doodgeskiet is, maar ek dink vanmiddag ook aan vier seens, wat die moorde gepleeg het. Hoe dink jy, hoe voel jy maar vandag? Because why? Hierdie seens is leven dood. Hulle te gees is dood. Hierdie seens het geen vooruitsig nie. Want as hulle skuldig gevind word, dan gaan hulle tussen vuur wees. Gaan hulle beter word? Ons weet. So die ma wat vanmiddag sy kind die moord gepleeg het, sy huil net so. Want toe sy die kind baar, toe baar sy om met die hoop, dat jy sal dit maak. Daarom sê jy op vanmiddag in hierdie heilige woord en nadat hulle so my vel afgeskeer het, sal ek nog dan sê ek my vlees God aanskou. Ek sal nie op om die Heere te loof. Die Heere Matthäus 1 sê 21, hy sê van God sê, van hy sal sy vol van hulle sonde verlos. Jesus, hy sê Joseph moet na die los. En die hoop van die wereld lyk sy verwerplik. Maar dit wat binnen na plaas, dit wat vanmiddag binnen nie is geliefd is, is om vir heel sy te herbou. Misschien lyk het vandag nie van iemand so nie. Misschien sien iemand net jou lelikheid, jou onverantwoordelikheid. Maar ek wil nie sê binnen nie, as die geboorte van een beter toekomst vir heel sy. En sy kom na my toe. Jesus sê, almal wat vanmiddag vermoed en belas is, deur die sorge van hierdie lewe, kom na my toe. 23 jaar gelede, is hierdie man wat vanmorgen hier staan, roekeloos, vasgevang in die dinge van hierdie wêreld. Ek weet ook wat het is om een vrou te sien alleen kerk. Ek weet wat het is as die kerk binnen jou huis is. Daar is jou huis, hier sê jy, dan sê jy sien my mense. Ek
weet wat het is, dat kom my vrou, hierdie vrou geliefdes, het die Here en dien nog steeds die Here. Drie maande voor het my verkeerd, is my vrou die Here. Ek het gesien hoe my vrou nat reen, om soos in die evangelie lippe verkondig. Ek weet wat het is, om vir jou vrou te verdink van die pastore. Ek was daar, manne, jylle kan my nie vertel nie, ek was daar, ek verstaan, hoe kom jy dink, you know it all, I was there. Maar ek wil jou vanmiddag sê, hier die reddende hand van God, wat my leven tot orde geroep het, hy is vanmiddag hier, om jou te bring, tot Godse heerlijkheid, wie jy is, manne. Hy sê, want die man, is die heerlijkheid van God. Ek was ook een biddeloose pa. Ek weet ook wat het is om op te vlieg en te vraag waar my sigaret, waar my bier, ek is nat. Ja. Vandaag kan ek sê, ek weet nou, my kinders, ek weet nou, ma oudie, mama leerie, ek weet nou omdat my verlosser. 23 jaar later, kan ek sê, ek weet nou, dit was nog nooit een moment nie die moeten werken. Waarom wil ons sterven? Waarom wil ons hierdie leven verlaat? Without any legacy? Wat moet ons van die onthou? Wanneer ons leider wegstap van hy graf af, wat moet ons onthou? Because in ons kruis, they wrote, R.I.P. Gooi rechter. Gooi ons, kom ons vraag ons die vraag. Kan ons geloof dat ons vandag die orde van God ken? Geloof ons dat ons elke mens wat ons in die grond sê, met R.I.P. Geloof ons dat dan is ons rechtig. Hoe sê jy dat? So bykie sachter nou. Rest in peace. Mag die Heere gee dat die volk en die omgeving sal besef dat hierdie afpinten al na julle ouers en voorouers vir wat hulle vir my doen. As ek kyk na die kerk hier, waar is, ek kan nie anders, die reis reis reis, stap in die voetbal met die mobiele kar, en stap met die voetbal, en dan die vier kaak en kaak, en dan staan ek kyk julle aan die ziel, 18 toe, die boel, ek sê vandag vir al die pingster mense, daar is in die geval hier van ons wat pingster geword het, sonder die VGK, die NG, die nieuwe persoon, die pong, luister, ek wil vir jy sê, ons kom in die eerskole, en dan ons ouwers het vir ons beginsels geleer, en ek staan vanmiddag hier, en ek wil vir jy sê, kyk na my, en sien die kind aan die self. Maar weet dat my kind sê, mami, wat toch aan mami nou al weer? Nee, jongens, bid nie. Hey, waar is die daar? Waar is die daar? Wat mami goed, wat hier geloof het? Wat hoor nou, as ek vir mami so wil hoor, my ma kijk vir jy lief. As ek oor hoor, as my ma kwaad, die liefde dan weer weggeraak. Heere ma, ek had nie bid hier gewees. En ek sister nou nie gesê, jy lief raak hem nou te veel weg. Ek sê, kom bid hier toe. Jy lief sal ook heel jaar weg. Waar is hy daar? Sadra ook, en dan hoor jy alles sing. As my naam ook al daar, dan kom hulle van die bybels onder die plek, dan kom hulle van die nacht van gebed af. Waar is die daar? Perel is gebouw,
met sulke moeders. Sy perel is gebouw, maar hy vaders met die nondopie hoentjies. Waar is ons? Ons is morgen, hulle sê, morgen vergaan die wereld. Jy hoor, morgen vergaan die wereld. Julius het gepraat. Maar jy lukken sien, wat het Julius gepraat gemaakt. Ek wil afsluit en ek wil vir jy dit vraag. Van waarna we Julius begin met sy werk? Dink ons, wat? Voortek. Nou, wat het begin gebeur met die kracht? Julius het ons gesê, ek het verkleed. Julius het gesê, ons Christen en wachten en lang vir Jesus en hy is ons verkleed Jesus. So ons vergewe met Julius, hy is een kind op die lange die man. Maar het nie gesê wat gebeur? Dit is nie gesagd. Ons is groot mense hier, ons het van dit moet gebeur. Oor die 50 jaar, oor die ouwe vijfties. Groot mense. Wat het gebeur met die kracht? Is elke dag in. Is no load shedding anymore. Nou sê vir my, as die probleem die kracht was, vra met sy vriende, sê ek weet my verlossing. Ek weet, ek het nie nodig om die government kwalig te neem. Hoe die government kwalig nie bedeelbaar is. Ek het ook al gesê, pas om alle wil ek keer, ek wil by die government help. Hulle moet by my kon geld leen. Hulle is my liever geld leen. Hulle moet by my moet om kreis een paar miljoen kon leen. Gooi jy ons kan so'n keer bou. Van die government help om nog skole te bou waar ons die heren in laat vereer. Om by die government beklein, man. Hulle is die government, hulle is so gemaakt, die heren sê, hulle sal so wees. Moet nie meer met hulle beklein nie, kom na Jesus toe. Amen. Ek beklein nie met die government die dierbaar is, ek is nie vir. Ek help vir hulle, as ek hulle kan help, ek kies, hy help vir hulle. Hulle gaan nou vir ons school, om ons kerk sy jeugd, van wacht ons daar om 10.000 raak, so help ek, maar ek moet net hard gewerk, die politiek en mense dit op een goed sê. Maar ek wil jy vanmiddag sê, don't fight with the government. Fight with the devil within us. Wat ons vandag wil laat verstaan, ons is machteloos. We have an amazing power in Christ. Kom ons gebruik dit. Om ons land terug te wen. Vir die Heere. Mag die Heere gee dat dit wat nou gaan gebeur, die gebed, dat het ons uit ons hart uitroep. Sê Heere, ons bestaan nie. Ons verstaan nie, Heere, ek verstaan nie alles wat ek deurmaak, die dierbaar is. Maar ek weet, ek het een verlosser. Ek glo dat God het een plan vir my lewe. Daarom wil ek die Heere eer vir die oomblik. Vir elkeen soos broer Ryan ook gesê, wat opgekom, wat broer Elke gesê. Ons is dankbaar, hier is een bewys van, ek stem saam. Die Heere kan dit doen. Ek gee oor vir ons broer Ryan en hy sal verder vir ons lei. Kom ons gee die man van die Heere lief te klaar het op. Hy sal sien, hy sal hoor, hy is lang in die perel. Hy het nie meer Appington brein nie. Hy is lang in die perel. En die ding wat my uitstaan in die preek is dat die Bijbel sê in die laaste dag sal die meeste van ons sy liefde verkoel. Pas maar die klomp goed opgebring. Terwyl heel sat in pijn le, kyk ons die lief. Terwyl heel sat in pijn le, as ons bezig met ons eie dinge. Terwyl heel sat in pijn le, as ons op ons rond is uit, en doen wat ons moet doen. In plaas van ons knie buig, en roep dat die God en is van bid en hy gaan vir juffrou kom staan so langsam my baie dankie en ons van bid en ek wil dat die vrouwe moet saam maar opstaan dit die vrouwe die gaan opstaan en die gaan bid vir hierdie mamas en
En terwyl die bid soos hy, dat die vroue sal inval, terwyl hulle staan, hulle sal saam met die stem, terwyl hulle saam, terwyl hulle so staan, sal bid tot God. En saam met hulle. Die bid vir hierdie vroue, die bid vir hierdie mamas, dat die Here vir hulle sal krag gee, dat die Here vir hulle by die hand sal vat, om staande te bly. Wie die vroue moet sommer deur 'n man, pa en ma wees. Ons gaan bid dat die Here vir hulle sal hou aan die holte van sy hand. Vroue, u stap saam, by staan, waar jy sit, jy bid, gebuig hulle op om te bid. Baie my dames en here. Kom ons sit. En ons vat hom eendragtig saam. Geen twyfelagtige hart gaan die koninkryk van God in. Vader, in die naam van Jesus. Dankie Here dat ons vanmiddag kan besef dat U is die God van die Allerhoogste. Dankie Here dat ons vanmiddag besef dat ons kan uitroep soos 'n bedop wat so baie deur gemaak het. Here, as ek kyk vanmiddag in die moeder hart, Here, dan sien ek vanmiddag trane in die beheer. Maar ek kom vanmiddag tot die troon van genade. En ek vra vanmiddag vir u, Here, dat u moet dink aan elke moedertjie wat vanmiddag in die atmosfeer, Here, onder die heilige blauwe hemel staan. Here, wat vanmiddag uitroep, Hemelse Vader, ek dank u vanmiddag, omdat ek weet u is die hoorder van gebed. U sê roep my aan in die tyd van benoudheid. Ek sal jou uitjaag, maar jy moet my eer. Laat genoeg, liewe Here, let die duivel ons kastui. En vanmiddag klink ek heelsuit terug in die naam van Jesus. Ons klink dit vanmiddag terug. En ons weier dat die duivel vanmiddag sal oorvat, Here. Dankie, Here Jesus, vir die man van U wat U die opdrag gegee het, Here, om dit uit te voer. En my siel antwoord U. Dankie Here dat ons toevlug vanmiddag tot U is, omdat daar niemand is soos U nie. Here, help ons as moeders, Here, om weer bidders te word. Help ons as moeders, liewe Here, om in die nagte op te staan, want in die stille tyd, daar is ons krag. En ek vra vanmiddag vir U, niks is onmoontlik vir U nie. Baie, baie dankie Here. Dink aan 'n moeder wat die vandag by jy is die. Here, ek bid vir redding. Ek bid vir verlossing. Here, wat jy is die saligmaker. Wat vanmiddag in die hart kan sien die behoefte van die moeder. Here, seën vanmiddag alles, Here. Dankie, liewe Here, dat ek vanmiddag weet. Here, so dat ek vanmôre gesê het dat die brood van die lewe is in die benoudheid. Die water is ons verdruktheid. Maar wanneer ons uitroep tot hierdie God, halleluja, dan help God ons vanmiddag. Here, seën vanmiddag alles wat vanmiddag hier uitgegaan het. Here, die woord was aanneemlik tot elke hart. Here, en ek dink aan Madam, aan mama kan nie vanmiddag terugdraai as sy nie vanmiddag besef hoe goed dat God vir ons is nie. Here, seën alles vanmiddag. Here, die wierookpak is vanmiddag hier. Here, alles is vanmiddag in die wierookpak, Here. Here, elkeen se naam wat hier sit is vanmiddag in die wierookpak, Here. En ek pleit by U dat U heelsheid vanmiddag saam het. Dink aan elke seer hart, Here. Here, net U kan troos. En U is die God, halleluja, wat genesing bring. Seën ons, Here, in Jesus naam, dankie, Here. Mamas, jy kan sit, jy kan sit vir 'n wyle. As jy papas kan nie staan, as jy man is, as jy jong man is, kom staan op jou voete. Staan op jou voete. As jy pa is, as jy jong man is, as jy man is, staan op jou voete. En ons vertrou die Here van mooi weer. Kan die manne staan in die atmosfeer. Halleluja. Van
Let's pray for all the men. Dat die Here ons weer man sal maak. Dat die Here ons weer 'n pa sal maak. Dat die Here weer ons huisaltaar sal opbou. Want die Here het die manne nodig om 'n huisaltaar op te bou. Die Here het die manne nodig, die vroue het die manne nodig. Jy sien die man is daar om 'n leiding te neem. En ons gaan bid dat die Here ons 'n manne 'n ruggraat gee, soos die van 'n man, Matika. Amen. Amen. Jesus, wil ek elkeen groet in die naam van die Here. Pastore teenwoordig, alle grootmoeders, die gemeenskap van Hillside, die groet julle in die naam van die Here. Ek besef dat ons is verskillende nasies wat in Hillside bly. En dit kom op my gees dat ek in Klaasdorp moet bid sodat die Here ons kinders kan raak. Ek het my pastoor langs my, ek gaan vra dat hy vir ons moet talk. Ek het net 'n paar woorde wat ek wil laat voor ek in gebed gaan tree. Amen. Om ook kalaga in die boelstiele. Ek groet. Ja, Hillside die Pela. Hillside die Pela. Ek kakal in Gose Ngu Yesu. Onnaam van die Heer. Ja, en die boelala no tata wetu. Ek dank ons papa. Ja, ons uchito amnika umbono. Die gesig. Ja, en die sitio uchito makam sigelele. Wacht die Heere, ek sien. Ja, die nganye ook sala. Die omstandighede. Ja, die sal abandoana. Kinders, maak ons groot. Ja, die sal abandoana. Toen ek hiervan hoor. Ja, en dat zou ook omschoeken in die zwenja. En my hart is daar in die voet. Susan, jou apesolo. Gister aan in een oomblik. Die panza ook die lasha yolo munyana. Het my sien amper gesterf. Ela swart gelyk ons God maar hy het gepraat vrydag aan kunyana ulele my seun slaap sy kombine lakhe sy kamer silele noni na kamreni ek sê mama sy umsuzwana en 'n oomblik mama wakhe umva engathi uyakhala nomntwana roep hy sê ma hoor mama uyambiza roep hy ma mama ga ukusabela ma kanaga vra umntwana ulele ken slaap kwenzekile na kusasa solo en gister oggend the same thing Selden. En ik ben nu kwam in de zon. Namiddag. Wanneer kwam door Anna? Wordt mijn kind gejaagd. Kom, boem. Met een vuurwapen. Wat het goed is, hoe zit het met God het gedaan. Is dat zo is van een messie? Gebeurt het met zo? Never happen in his side again. Amen. Lord, dat is jouw taal. Ons God. In the name of Jesus. Halleluja. Zij kan niet meer jongen op je mond. Ons prieën. Hoe kunt je aan mijn wanneer? Eet bestraft. Ons kennis. Het kan maar in God. In naam van Jesus. Ja, de boel is wat hij zei. Zij leven is een groei. Ik kan dat beren. Ik is lief voor die beren. Ik is lief voor mijn God. Op een dag en dat ze niet meer wacht. Genade kom doen. Amen. Ik heb die Heere geken nie. Die Heere het my hart omwerk. Zodat ik kan verstand krijg. Als de vader van die huis. Als de man wat staat voor die woord van die Heere. Ik groet julle en allemaal. In die naam van die Heere. God is zo tjanaasa. Ons gaan bid. Jongo was as chino. Soos gevraag was. Sela oma moore toe. Moeder is een groet. Maar zei Amstelo. Ik ken haar het Amstelo. Ja, papa was slabat. Slabat. Jou tjiko netile. God help. Dat is ook sela glij hinsaai. En ek kom blij hier. Papa de bevoel ik sela apa. Mensen van die hier blij nie. Maar aan die middag hier. Net ek die woord. Maar oma maa chino. Soos mama sê. Dat is ook sela tia. God sal gebouw. Hier is my boom. Gebouw me. Ek gaan jy hier met jes. En die naam van die Heere. Smaak Here, die krag en die waarde wat U vir hulle gegee het, toe U vir hulle 'n kind gegee het. Elke kind wat vandag hier staan, Here, elke jong mens wat dalk hier staan met selfvoortneigings, met die gedagte om op te gee, met die gedagte om nie meer aan te gaan nie, met die gedagte om te sê ek kan nie meer nie, Here. Ek bid Here, Heilige Gees, dat U nou sal kom en hulle sal aanraak, Here. Nie net met 'n geestelike aanraking nie, Lord, I pray, but that You will give them a tangible hand now. That they will feel the presence of God now in the mighty name of Jesus. Here vandag het ons dalk gedink ons kom verby mekaar vir kinders wat reeds dood is, Here. Maar ons besef, Here, ons is hier vir kinders wat lewe en moet lewe, Here. En ons spreek lewe in Hillside, Here. Dit wat die duiwel bedoel het om af te breek. Die dood wat die duiwel probeer het om 'n negatiewe boodskap te bring, Here. Ons eer U vandag daarvoor, want Romeine 8:28 sê, dat alles sal ten goede meewerk, vir die wat my lief het, Here. Dankie, Here.
Here, dat ons vandag geroep kan wees volgens daardie teksvers. Tot het doel, Here. En daardie doel, Here, is om daardie muur van heelsheid wat afgebreek was, weer te kom oprig, Here. Dankie dat hier die fondasie is, Here. Dankie dat ons elkeen ons sand, ons cement, ons klip, ons baksteen kan bring. En dat ons saam met die gemeenskap van Hillside ons kinders kan toeskuif. En sê, ek wil die Here dien. Ek wil skool toe gaan. Ek wil een toekomst hê. Ek wil nie uitraai soos die mense rondom my nie. Maar ek wil een verandering wees. Here, ek eer U, want U raak ons nou aan. Dankie dat U my oog aanraak, Here. Dankie dat U my ook nou sien, Here. Want ek wil nie uit mis op dit wat U nou hier doen, Here. Want hierdie plek gaan nooit weer dieselfde wees nie. Jong manne wat met messe na mekaar toe gekom het, sien ek met na mekaar toe kom en een hand uitsteek. Maar het sal nie net by een hand uitsteek bly nie. Dit gaan hulle om jou sin verander, Here. Want dit wat die duivel bedoel het vir destruksie, Here, is U besig om om te draai. Here, daar die liefde wat so verkoel het, is U weer besig om in ons jong mense se harte lewendig te maak. Daar die hart van klip, Here, is U weer besig om in een hart van vlees en bloed te verander. Geen dood meer hier, Here. Mensen sal sterf van ouderdom. Mensen sal sterf, maar wat hulle vir U smeek, Here, ek wil na huis toe gaan. Ek het nog genoeg gehad. Ek wil het by U wees, Here. Maar hulle gaan nie meer sterf aan die hand van mekaar nie. Lord, Your word declares in Hosea 4:6. My people are destroyed for a lack of knowledge. But Proverbs 4:7 says, in all you're getting, get understanding. Wisdom is the principal thing. Lord, I pray that as we've opened the door on wisdom and insight and knowledge today, and came with a message of good news, and came with a revelation that it is the enemy that is trying to destroy our communities. That from this moment on, as revelation hit, change comes. I speak change. I speak change. Whenever you hear my voice, I speak change. I speak change in the Hillside community. Maak nie saak wat jou denominasie is nie. Maak nie saak waar jy dien vandag nie. Maak nie saak of jy Muslim, Christen of Jood is nie. Verandering kom nou. Want die Here beweeg die Hillside. Van persoon tot persoon. Van huis tot huis. Van straat tot straat. Die Here is besig om hierdie plek te verander. En dit sal nooit weer dieselfde wees. Here, ek eer U vir verandering. Ek eer U dat ons jong mense teruggekeer het na U. Soos hierdie gebed gebid was. En ek eer U, Here, dat die een van ons wat vandag hier was nie, sal hy ooit weer dieselfde sal wees nie. Ek wil dit alles in die magtige naam van Jesus met baie danksegging. Amen. En amen. We hate to be a cleaner and think not away the Holy Spirit. Restore unto me the joy of my salvation. Hallelujah. Dat is iedereen wat me uitstaan, lieve jonge mensen. Je zal niet drop out doen. Jy sal school klaar maak. As jou vriend het gedoen, het is fijn. Die mooiste van alles, wanneer jy in jou laagste is, dan het jy nie jou vriend rondom jou nie. Maar jy gaan achter vrienden aan. As jou vriend wil drop out, laat jy uitdrop, is fijn. Maar jy is speciaal. Jy is een wenner. Jy gaan uitstuig. Dat is kinders wat onder moeilike omstandighede groot word. Wat vandag, as hulle moet terugdink en terugkijk, dat
dank hulle hierdie Here. En sê wow. Ek weet wat dit was om so hard te kry. Ek ken van Tafelskool toe gaan. Maar hy het gemaak. Hy het deur gedruk. Ook mense moet die Here laat vertel nie. Een ander jong man, een ander jong vrou kan nie vir jou leer nie, behalwe die van die ouers. Jong meisjes, julle is prachtig, julle is mooi. En ek het in myself gesê, ek maak een dochtertje groot. Ek het myself gesê, pastoor, persoonlik het ek myself gesê. My kind gaan nie vir die vraag op een leef leerie. Op een jong wat die wil werkie. Sy heel dag toe hieran. Jere, ja toch. Hy kan nie sê wie jou toch met koepie, maar sy raak wil liever bom. Van die laas jong meisje het in die verhouding, het sy het topik geëet. Van die laas het sy het die soep geëet. Sy kan nie van die boyfriend ran toe hieran, sy het toe hieran. Hoe kan sy van lief raak op een jong wat hulle recht sê nie? Dis ty op die Heere, die skille van afweer van die oor af. En dan geef hy nog die jonge kind toe nog. En dan raak het mamie sy probleem. Mamie wil nog sikke met kiemies. Thank you.
soos U nie, Here. Halleluja. O, hier is atmosfeer. Jou hart bloei vir jou kind. Jou hart bloei vir jou kind. Halleluja. My God. Halleluja. Dankie, Here. Ek kyk vanmiddag na die woord in Hebreërs 11:35. Wat sê baie vroue het hulle dode teruggekry. Here, vanmiddag staan hier moeders. Here, wat aanskou dat hulle kinders is besig, Here, om hulle self te verloor aan die toestand van die tyd. Maar vanmiddag het hulle uitgestap, Here. Vanmiddag het hulle die woord gehoor en gehoorsaam. Wat sê as julle nader tot O, Here, ek prys ek loof en ek aanbid U. Vir elke moeder, hart wat vanmiddag uitroep na U. By het U beklaar in die woord, roep men in die dag van julle benoudheid. Ek sal julle uithaal en julle moet my eer. O, Here, ontmoet hulle vanmorgen. Here, sien vanmiddag hulle se omstandighede raak. Here, ek bid vanmiddag dat U hulle so toemaak onder die kos en dierbare bloed. Ek bid, Here, waar die kinders nou is, die seuns of die dogters, Here, dat U nou vir hulle bedien, Heilige Gees, omdat U het nie afstand nodig nie. Bedien hulle nou, Here. Praat met hulle, Heilige Gees, oor dit wat vanmiddag hierdie moeders hier voor laat staan. Here, ek dank U, Here, dat U weet wat hierdie moeders het vir hulle kinders vanmiddag. Ek dank U, Here, toe hulle hierdie kinders aan hulle moeders skoot gedra het, het hulle klaar met U gepraat. En die vijand het ingekom, Here. Maar vanmiddag staan hulle hier, Here. Here, dit kan net 'n ma wees, my God. Here, dit kan net 'n ma wees, Here. Wat vanmiddag uitroep, Abba Vader. Wat vanmiddag gaan uitroep en sê, Here, ja, vanmiddag, Here. Dankie, Here, dat U sê, wat met trane sy, sal met 'n gejubel maai. Dankie, Here, dat U sê, wat U hoor, is nie te swaar om vanmiddag hulle stemme te hoor nie. Die hand is nie te kort om hulle te red nie, Here, en hulle kinders te verlos van die bose nie. Here, ek bid vanmôre vir hierdie jong kinders, die potensiaal wat U in hulle geplaas het. Die Bybel verklaar in Prediker 7:29, want God het die mens goed gemaak, toe bedink die mens sy eie slim planne. Ek bid Heilige Gees, hierdie slim planne wat hierdie kinders het, wat besig is om hulle verder weg te dryf van hulle huisgesinne, van hulle moeders, van die wat vir hulle omgee. Dis hoe die duiwel gekom het om te steel. Here, hy wil hulle eers wegvat, dan wil hy hulle verwoes, en dan wil hy hulle slag. Maar hier staan hulle vanmiddag, Here. Onse mamas, Here, ek sien Katrina van Rui, my ma, het so uitgestap, Here. Sy het so genader tot God. Hulle het nie vanmiddag na ons toe gekom nie. Hulle het nie na Pastemale of na Ryan toe gekom nie. Hulle het na U toe gekom, Here. En ons is dankbaar, my God. U het nog nooit teleurgestel nie. Ek bid Heilige Gees, dat hulle sal getuig. Hulle sal getuig. God het die trane afgedroog. Hulle sal getuig. My kind het opgehou. My kind het uitgesê. Want die Here, wat vanmiddag sê, Thomas van Job sê, wat ek weet, my verlosser lewe. En omdat my verlosser lewe, sal ons nie bly waar ons vandag is nie. Hy sal ons verlos van die bose. Hy sal ons beskerm teen die aanslag van hierdie ou vyand. Job sê, Here, al was my vlees vanaf my gesteer. Here, al het my seer gemaak. Al het hierdie moeders te na gekom. Baie pijn leiding. Maar vanmiddag weet hulle, hulle verlosser lewe. En omdat hy lewe, sal hy vir hulle gee. Een hoopvolle toekoms met hulle kinders. Seën hierdie moeders. Seën die moeders van jou saai. Seën die kinders van jou saai. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Breek deur, Heilige Gees. Breek deur, Heilige Gees. Breek deur, Heilige Gees. Soos baie waters. Dankie dat U sê. When the enemy comes like a floodgate, God will uplift our standards, Here. Dankie dat ons gaan boontoe en ons sal nie onder toe gaan nie. Omdat hierdie moeders glo vanmiddag, hulle het 'n verlosser. Hulle het 'n saligmaker. Hulle het 'n koning van alle konings. Hulle het 'n Here bo alle Here. Hulle het die Alfa en die Omega. Hulle het die begin en die einde. Ons bid dit in Jesus naam. Amen and amen. God is good. Hallelujah. Mamas, as jy nog nie by die Here is nie, dis 'n goeie geleentheid om uit te kom by die Here. Amen. Hier's genoeg vrou om saam met jy te bid. Mama, ek wil vir jy vra om deur te druk. Druk deur. Druk deur, mama. Druk deur. Dan gaan tye kom wanneer jou kinders, jou eie kinders, vir jou trane gee. Maar druk deur. Druk deur en bid tot die God vir verandering. Amen. Familie, baie, baie dankie vir die geleentheid wat u vir ons gegee het om hier te kan wees. Baie, baie dankie aan al die pastore wat hier teenwoordig was, die geestelike leiers, ons waardeer julle. Baie dankie aan die Praise and Worship, baie dankie aan Bella, ons waardeer julle manne, baie, baie dankie. Pastoor Male wat die woord bedien het, baie, baie dankie aan juffrou, en baie, baie dankie vir die wijnspan wat hier teenwoordig was. Baie, baie dankie, Brentje, ook aan u. Julle sy vrede. En nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die troostvolle gemeenskap van sy soete Heilige Gees, bly besonder met die heelsheid en ook saam met ons, tot wanneer u sal kom en wolke van die hemel, ons te kom haal. En die volk wat afwagtend is en opgewonde is oor die koms van die Here, sê en dragtig saam. Amen. Die berg gaan ons uitspeel, geliefdes, en geniet die Sondag ete.